Dit is vandag Saterdag 27 Junie. Dit was my voorreg om hierdie week saam met jou te gesels oor die tema van mooiheid. En ons sluit dan ook vandag af met die laaste tema van sien die mooiheid raak. Ons teks vir vandag is 1 Petrus 3 vers 3 tot 5. Julle skoonheid moenie bestaan uit uiterlike dinge soos haarkapsels, juwele en sierlike klere nie. Nee, julle skoonheid moet die van die innerlike wees, blywende beskeidenheid en kalmte van gees. Dit het by God groot waarde. Ons het hierdie week by die tema van wat is mooi in die lewe stilgestaan. In my lees vir die skryf van die dagstuk het ek op hierdie pragtige gedeelte deur Ronelda Visser in die kerkbode afgekom. Dit handel oor die tema van skoonheid, maar sluit baie mooi aan by ons boodskappe van die week. Ek lees dit graag vir jou. In die diepste stilte van die vroeë oggend, wanneer die son sy eerste strale oor die aarde laat dans, ontwaak daar 'n onmiskenbare gevoel van verwondering in ons. Hierdie oomblikke van suiwer skoonheid, 'n blom wat oopgaan, die wind wat sag deur die bome fluister, die simfonie van voëls wat die dag begroet, roep 'n diep innerlike wete op, dat daar iets groter, iets heilig is, wat ons omring. Skoonheid is nie net 'n versiering aan die rand van ons bestaan nie. Dit is 'n brug wat ons siel verbind met die hart van God se skepping. Dit is in hierdie skoonheid, hierdie kosbare geskenk, dat ons 'n blik vang van God se werklikheid en liefde. Wanneer ons skoonheid ervaar, word ons uitgenooi om dieper te kyk, om die hand van die Skepper in die fynste besonderhede van die lewe te sien. Hierdie ervaring is meer as net 'n estetiese genot. Dit is 'n roepstem tot geloof, 'n stille getuie van die liefde wat in elke hoek van die skepping weerspieël word. Soos ons leer om die skoonheid in sy volle rykdom te waardeer, ontdek ons dat dit nie net ons sintuie streel nie, maar ook ons lei na 'n dieper begrip van die God wat alles met soveel liefde en sorg gevorm het. Skoonheid is 'n ligstraal in die donkerte, 'n padteken na die goddelike werklikheid wat ons oproep om te glo, omdat daar skoonheid is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die skoonheid van die lewe, vir elke nuwe dag, vir die liefde, die lag en die wonder van die skepping. Help ons om die mooi raak te sien, selfs in moeilike tye, en om met dankbare harte te leef. Mag ons elke oomblik waardeer as geskenk uit U hand. Amen.